story's naam is Bullets over Bishop Lavis. En dat handel is amper soos 'n reunion. Dit handel oor 'n man wat nou uit 'n belofte gemaak aan sy beste pel. En hy het gestaan vir sy ding. Omdat hy dit nie gedoen het, het kos sy broer nou uit die tronk uit. En hy wil nou weer toekom. Hy soek reg en geregtigheid. Ik heb twee bieren, man. Dat is mijn birthday. Jouw birthday. Die story gaan over wraak. En op die eerste type wraak is wraak tussen mensen wat baie nabij is aan elkaar. En een moeilijke besluit. Die acteurs wat ons hier het, is zeker van die beste in die land. En ook omdat hulle betrokken was bij die verhoogstuk, kennen hulle die karakters. Het was baie belangrijk om daai mense betrokke te kry, want hulle ken die story, hulle ken die agtergrond, hulle het al in daai karakters ingetap hoeveel keer met 'n openingsaand en met die 2 maande wat dit op stage was by die Baxter. Anel is die karakter wat ek speel en sy is 'n journalist wat getroud met Ronnie nadat sy hom ontmoet het terwyl hy getroud was met 'n ander vrou. So, daar was 'n bietjie van 'n geskiedenis, daar was 'n bietjie van 'n komplikasie in hulle verhouding en dan ook in die situasie waarin sy haarself bevind, weet sy nie regtig wat aangaan nie. So sy ontdek die storie saam met die gehoor. Pleased to meet your acquaintance. Ronnie? Jerome was 'n aktivis van die UDF in die 1980s. En ek dink hy is verbitterd wat hoe die lewe vir hom uitgedraai het. Daar was promises vir hom gemaak en so en is 'n baie interessante karakter, want ek dink dit is 'n weerspieëling van baie mense wat nie die recognition gekry het in hierdie land, wat miskien byvoorbeeld polities aktief was hier, en vandag sit hulle in townships en hulle suffer van TB of hulle kan nie hulle doctors bills betaal nie, maar hulle was involved in die vryheidsstryd en ek dink hierdie karakter wat ek speel in die end eindig hy op met niks eintlik nie. Die karakter wat ek speel is Malaysia. En sy is 'n tipiese meisie van die Kaapse vlakte. Sy het 'n nurse geword in die gemeenskap. Sy gee haar lewe vir die gemeenskap. Maar dis op die agtergrond van 'n tragiese gebeurtenis wat in haar lewe gebeur het. Ek weet hoe sy voel. Nee, sy weet nie. Dit gaan oor 2 werelde wat by mekaar kom. So die styl van die stuk is die 2 werelde wat vertel word in die verlede en die hede en dan by mekaar kom aan die einde. So elke tydperk het 'n styl. Dit is 'n Suid-Afrikaanse storie en ek dink dis a view on something new. My bro, ek vra vir jou mooi. Dink aan wat jy doen. Oh, Jobie. Just tell us what you want. Ronnie? Elijah, for God's sake, we need not staan. Do it! Ronnie! Jerome, asseblief, dink net. Ek het 15 jaar gehad om te dink. Jerome, moenie asseblief. Ons is aan broers!